Efesiërs 5 verse 15 tot 20. Paulus praat hier oor 'n leefwyse, hoe ons anders kan leef en anders kan optree. Sê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete kom wat die Here wil dat julle moet doen. Soek God se wil in alles. Ons leef in 'n vreemde tyd. 'n Tyd wat ons nie regtig weet wat volgende gaan gebeur nie. En daarom soek ons God. Daarom soek ons God se plan vir ons lewe. Daarom vra ons dat God sy stem aan ons sal bekend maak en vir ons sal sê, sodat ons na hom kan luister en hom kan volg. So kan ons 'n verskil maak in die wêreld. Kom ons pleit vandag dat die Here ons sal help, dat hy sy plan aan ons bekend sal maak en dat ons kan aansluit by die plan van God vir hierdie wêreld.